Nou ja, môre julle. Ek is hier so in die studio vandag. Wat doen ek vir julle vandag? Wat is nuut in ons winkel? Nou ja, soos julle kan sien op die tafel is 'n klomp goedjies, 'n klomp visstokke en ek gaan gou-gou deur hulle gaan. Ek gaan nie gou-gou deur hulle gaan nie. Ek gaan hulle ordentlik met julle bespreek. Wat nuut is, en hierdie is alles ons nuwe reeks wat gekom het. Die Canon Carp, die G-Force S-series en E-series en natuurlik die Vortex stokke. So ek gaan hulle vir julle mooi een vir een verduidelik, met hulle deurgaan, vir julle wys die specs wat daar is. So kom ons begin met die Canon Carp. Die Canon Carp kom in 'n 10 voet, hy kom in 'n 12 voet en hy kom in 'n 13 voet. Die Canon Carp, sal julle sien, sy nuwe afwerking is die nuwe mooi kurk agter. Julle sal sien daarso op die reel seat hoe mooi is hy mooi afgewerk en natuurlik met die low riders. So 10, 12 en 'n 13 voet. Ek wil net vir julle graag sê, julle sal sien in die byvoegsel wat hulle gaan insit, die insert. Die Canon Carp 13 voet het ek gegooi met 'n 1,5 gewiggie en 'n mieliebol en ek het 'n 140 meter met dit gekry. Wat 'n ongelooflike ervaring dit was vir my, 'n ervaring om te weet dat hierdie stokke, want onthou, ek is nie iemand wat gewoonlik met hierdie tipe stokke hengel nie, maar ek het hulle gaan gooi juis vir om te sien waar kan hulle kom en wat kan ons met hulle maak. En ek het 'n ongelooflike 140 meter met 10 pond lyn. Jy sal sien in daai video, alles is met 10 pond lyn, nie met 'n line mate gemeet nie. Ek het hulle met die stokkies uitgemeet en julle sal dit sien. Maar kyk die insert. Dit is die Canon Carp.